Baie welkom by Vita Dei Woordskool. Ek het die laaste paar weke heel wat vrae van mense gekry en een van my gunsteling maniere om te reageer op vrae is maar WhatsApp, want dit spaar my die tik, ek is nie baie goed met tik nie, vat baie tyd. Ek dink vinniger as wat my vingers werk en dan is dit 'n frustrerende kombinasie. En so ek hou van WhatsApp, want jy kan voice notes stuur. En toe het ek 'n baie besondere navraag gekry van iemand, en ek het op 'n voice note terug gereageer. Toe ek die voice note stuur, toe luister ek weer daarna, nadat dit gestuur is. En toe dink ek, ek wil graag my reaksie aan, of met daardie persoon wil ek met jou deel. So wat ek nou gaan doen is, ek gaan nou vir jou die voice note speel, ek gaan nou net sy naam uithaal, om te beskerm, want het was 'n private gesprek tussen ons twee, so sy naam is nie regtig nou hier belangrik om op 'n video te gebruik nie, en dan gaan ek nou maar mooi beelde vir jou hier so wys op die skerm, sê nou maar riviertjie en so, want is 'n voice note, so jy moet dan iets hê om na te kyk. Dalk is daar een sagte muziekje in die achtergrond. Maar wat ek wil hê, jy moet hoor, is daar is iets baie kostbaar in hierdie antwoord. Een waarheid van hoe discipelskap werk en wat die effek is van wat die effek op iemand se lewe is wat sy knie buig voor Jesus. Een baie kostbare ding. En ek hoop en vertrou, dit sal jou bemoedig en dalk ook vir jou 'n antwoord wees in 'n vraag waarmee jy in jou hart rondloop. Die belangrike ding van die Christelike lewe is dat wanneer ek en jy ons harte buig voor Christus, dan stel hy ons in staat om gehoorsaam te wees. Nou om jou hart te buig voor Christus, is nie een ding van resept nie. Dis een innerlijke, ek soek nou een woord daar, toestand, aksie, reaksie, ek wil sê verhouding, maar dis nie die regte woord nie, maar kom ons hou nou maar by toestand. Dis een innerlijke toestand van my hart voor God, wat sê, dat U is God en nie ek nie. En U is die Here en nie ek nie. Daar is nie een resepie vir dit nie. Dis een gesprek wat jy met die Here het, maar dis meer as een gesprek. Dis die buig van jou hart voor die Here. Het behels een gesprek, het behels woorde, maar dis meer as net woorde. As jy dit verstaan. En as jy na insidente kyk, soos een van my lieveling skrifgedeeltes in die Bybel, Matteus 17 vers 5, sê die Vader, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehae het, luister na hom. Nou, daardie twee sinne sê absoluut boekdele, want die heel eerste prioriteit is, ek wil die geliefde seun leer ken. Jy dink, en ek dink, ons ken hom nie. Die disciples het ook gedink, hulle ken hom. Dan kos het een krisis, die boot wat wil sink, vir allemaal om te ontdek, maar hulle ken hom nie, want op een stadium in die einde van die krisis moet hulle sê, wat 'n soort man is hy, dat selfs die wind na hom luister. Hulle het gedog hulle ken hom, ons is duidelik hulle het nie. En dit was the story of their lives. En dis ook die story van ons lewe. En dit bring my by die plek waar ek sê, maar ek wil Jesus leer ken vir wie hy is. En in die soeke na om Jesus te leer ken, want dit is waar jy gaan kennis maak met die bediening van die Heilige Gees, soos wat jy nie gedink het is moontlik nie, want dis precies wat die Heilige Gees doen. Hy maak Jesus aan mense bekend. Hy maak Jesus aan mense bekend wat in die wêreld is en teen God rebelleer, en hy maak Jesus aan mense bekend wat hulle knie gebuig het voor Christus, tot geloof in Jesus gekom het en hulle lewens vir hom gegee het. Hy lei hulle in die volle waarheid in, wat niemand en niks anders is as Jesus self nie. Dis die bediening van die Heilige Gees.
So op een baie intieme en een persoonlijke manier gaan jij die bediening van die Heilige Geest leer ken in jou soeken na om Jezus te leer ken. Jezus verduidelik in Johannes 16 dat die Heilige Geest trek nie aandag op homself nie. Hy verheerlik Christus. Hy plaas al die klem en al die aandag op Christus. So as jy Jezus wil leer ken, kyk mooi, jy gaan die Heilige Geest ook leer ken en sy bediening eerstehands beleef in die proces, want dit is wat hy doen. Nou, daai soeke om Jezus te leer ken, bring jou uit by die, wel, ons het nou die woord heerlikheid al gebruik, maar het bring jou uit by die heerlikheid van Christus. Het bring jou uit by die gesag van Christus in die sin dat hy regeer. Jy kom achter wie is hierdie man, wie is hy? Die geliefde van God. Wie is hierdie persoon van wie God sê, toe hy vir die disciples sê, sê hy nie eers vir hulle, wie is Jezus vir hulle nie, hy sê, wie is Jezus vir hom, wat een geweldige ding om te sien, wie is hierdie man, door wie die hele skepping geskapen is, en wat alles in stand hou, die planete, die sterrestelsels, al die krachten en machten, wat miljoene en miljoene kere groter is, as enige iets wat ons ken, op aarde, as mense, wie is hier Jezus, daar lê in die ontdekking daarvan, lê daar een ontsluiting van jou hart, wat ek net nie in woorde kan beskryf nie. Daar kom vryheid en bediening in jou leven in, waar jy nie eers geweet het, jy vryheid en bediening nodig het nie. Dis die kostbare ding van het alles. Jy sien, en soos wat jy Jezus leer ken, so raak die wee van Jezus ook vir jou duidelik. En jy onderwerp jou aan die wee van Jezus, en dis hoe jy leer, wat wil hy hê, want jy leer uit, jy leer ken wie is hy, en daaruit leer jy ken wat wil hy hê. Dis die kostbare ding, dis so dynamies en krachtig, dis nie reseppie en goeikies en dingetjies nie, dis dynamies, dis besonder. Nou, ek het begin hierdie voice note met die gedachte om vir jou te sê. Soos wat ons Jezus leer ken, en sy wee leer ken, en sy wee begin bewandel, gebeur daar een fenomeen. En die fenomeen is, jy begin verander om te lyk soos hy. Jy sit het nie aan nie, jy plak het nie aan nie, jy geen nie voor nie, dis nie frille nie, dis iets wat baie diep uit jou wese natuurlijk uitvloei, en dikwels gebeur het selfs so dat jy dit nie eers achterkom nie, maar mense tel het op. As ek het met een woord moet opsom, dan is het die woord volwassenheid. God klee jou met volwassenheid, want dis wie Christus is, hy is die epitoom van volwassenheid, die absolute definisie daarvan. En om op te groei in Christus, ander manier om dit te sê, is om in ware volwassenheid op te groei. Dit bring altyd eerlikheid en integriteit. Altyd. En daar is nie een manier hoe mense baie naby aan jou, soos jou kinders en jou vrou en jou naaste familie en mense, daar is nie een manier wat hulle oor tyd, wat hulle kan dophou en sien wat in jou leven gebeur, en nie hulle hande saamslaan en sê, hoe groot is God nie. Dat is nie manier wat dit nie sal doen nie. En dit bring by mense respek en achting. Nie jou rang nie, nie jou maskers nie, maar die waarheid en die heerlikheid van Jezus in jou midde. So as die Vader vir die disipel sê, dis my geliefde seun, luister na hom. Was dit die beste raad wat hy ooit kon gee, net dit, is al wat oor jy hoef te worry. Leer Jezus ken, en soos wat jy hom leer ken, doen wat hy sê. En dan sê Jezus, Johannes 14, dan sal hy homself in jou openbaar. En dit is 'n deurlopende ding, dit is precies wat ons wil hê. So dit is die wegtrek, vir die grootste avontuur in jou lewe. Hoor? Kan nie, daar is nie nog iets meer exhilarating as dit nie.